Chicken my house. Dit smaak so lekker, want dit smaak so lekker. Ons moet gerookte hoender probeer. Tabo se neef Neville is gereeld gerook. Hy sê ons sal slegs ware gelykheid in hierdie land kry wanneer die rook vandag al verpligtend is. Dit maak alle mense ewe aantreklik en alle rockbands ewe talentvol. En jy al boom gerook? Nooit, wat dink oom van my? Ek het al een keer, toe ek baie jonk was. Weet Antie Poepie dit? Ja, sy het saam gerook. Glo dit nie, is 'n skrynende skande. Vooral nou dat oom en Antie gaan ouers word. Wat se voorbeeld is dit vir die baba? Was lank gelede op 'n wille party. Almal het. Ons is deur ons vriende verlei. Maar dit was die eerste en die laaste keer. Maak jou kop so deur mekaar. Ek het in die straat afmarseer net met 'n western sokkies aan. Hier kom madam. Marag Boepoe, lekker laat in die kooi gelê? Hey, ek was baie onderhoud, oom Frik weet daarvan. Sien oom hoe sarkasties is hy met my. Ja. Het nie goed gegaan met jou onderhoud. Ek het my so vererg vir daai vrou. Sy sê my diploma van die Poly and School of Beauty beteken niks. Mens moet eerder 'n derde taal kan praat of 'n graad hê om 'n lugwaardin te kan word. 'n Graad? Ek sê vir, sê ek maar vir oom enige tyd bel om te hoor wat 'n goeie waitress ek is. Ek bedoel, dis nog eintlik al wat 'n lugwaardin moet doen. Waitress werk. Behalwe hulle kry nie die tips nie. Ek het nog nooit so daaroor gedink. Met my beauty school agtergrond kan ek 'n ekstra diens lewer en vir die passasiers adviseer hulle make-up. Ek kan vir die pilots aerobics gee. Ek weet hoe om te bedien. Ek het die looks en die lyk. Ek kan selfs soos 'n lugwaardin praat. In the unlikely event of a crash, the oxygen mask will drop from the safety panel above you. Place it over your face and breathe normally. Sien oom, kan dit doen. Hoe gaan ek ooit oorseker kom as ek nie 'n lugvaardin kan word nie? Ek wil nie vir die res van my lewe hier in mislike Nigel sit nie. Nigel is maar soos enige ander klein dorpie, gevrek. Laasweek wou sy 'n filmster word. Die week 'n lugvaardin. Ek dink jy mik te hoog. Droom jy nooit oor iets nie? Wil jy nie iets beters wees nie? Voorheen was ek werkloos, die is iets beter. Baba, ek sou graag 'n beter salaris wou hê. Ons praat nie nou oor salarisse nie. Ons praat oor Bobo se droom. Ek is skaam om te erken dat meeste van my drome meestal 'n ouderdomsbeperking het. Ly maar. Ons werk hier met kos. So jy het nie 'n katse kans om 'n lugwaardin te word. Ek is pigmentologies gestrek. Wat's dit? Sy's te bleek. Sy het net gesê, "Sorry, you don't qualify blondie. Apologize for apartheid and leave." Was jy vir 'n job onderhoud of by die waarheidskommissie? Is daar 'n verskil? Ek is so depress soos 'n papwiel. Net nou die aand sê ek vir Tabo, die lewe is soos 'n video en ek is 'n toeskouer. Ek kyk daarna. Ek moet sit en kyk hoe dinge met ander mense gebeur. As ek lughawe toe gaan, is dit om goodbye te sê vir iemand anders wat gaan vlieg. En ek voel asof almal meer geld het as ek. Almal het beter karre, bly in beter huise, het beter klere. Almal se lewe is meer opwindend. Presies. En mense wat sê geld kan nie geluk koop nie, shop by die verkeerde winkels. En is julle drie so kop onderste bo sit? Antie, ons is so depress soos drie pap chips. Het julle alweer politiek gepraat? Okay. Man, dis die twee wat hier sit en praat asof die lewe by hulle verbygaan wat my depress. Dit is baie goed vir besigheid nie.
Hoe moet die customers voel as hulle julle so dikpak sien sit? Gaan wonder die plek is so leeg nie. Antie is reg, die plek is baie gevrek. Dis nie 'n bus nie. Wat julle moet ek doen? Die mense dwing om hier in te loop. Moet jy nie dalk daaraan dink om 'n promosie of iets te reël nie? Iets om die customers te lok. Wat van 'n fashion show? Nee, nee. Elke keer as julle sulke idees kry, dan kos dit my geld. Niks gaan my oortuig om nou weer 'n show of 'n promosie hier te doen nie. Nee, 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 nee. How's it? Julle sal nie glo wat se magic takeaways vir kom Spiros nou by sy winkelie. Die mense staan toe vir die special. Mild peri peri chicken breast binne in 'n vars gebakte vetkoek. Wat? Ek het probeer. Ek het wragtig probeer. Poppy het gesê ek moet eers met Spiros negotiate en ek het. Maar hy is so harde gat soos 'n taxi association. Toe oom hom opgif. Nee, amper, maar ek het Poppy beloof ek sal. Wens eintlik die keer oom het oom se belofte gebreek. Nee, ek wil nie vir Poppy ontstel nie. Ontstel die ma en jy ontstel die baba. En op die oomblik ontstel die ma vreeslik maklik. Ons het omtrent nog net 3 heel koppies in die huis oor. Oom Spiros is moeswillig. Hy moes nie hiermee begin het nie. Hy sê ons het eers daarmee begin. Hy sê ons het op sy terrein oortree toe ons chicken mayos in piri piri mince probeer verkoop het. Hy sê 'n klein glipsie in die kombuis en ons verkoop chicken piri piri. Sy vetkoeke is almal glipse. Selfs Sheridan kon prooi bak het nie selfe stokke olie sy slap chips. Ja, ons kos is beter kwaliteit. OK, ons is 'n bietjie duurder omdat die greasebol nou met 'n prysoorlog wil begin. Maar mense is bereid om vir kwaliteit te betaal. Hier in Nigel. OK, ons drop die prys. Van nou af sit jy net die helfte van die volsel in. Ek soek baie meer bubbles in die vetkoek en ons ry die olie net eenmal 'n week. Dis 'n goeie plan. Ja. Om die customers wat ons oor het ook nog weg te jaag. Nou wat stel jy dan voor? Ek sal bietjie met Tabonelle en my vriende hieroor gaan praat. Nee. Ek wil nie jy moet uit die kombuis uit praat nie. Hierdie probleem het niks met ander mense te doen. Eindelik is dit my werk om die vetkoeke te bak. Om die customers hier in te kry is oom se werk. Jy sien, dis jou probleem. Jy dink soos 'n werker. Verstaan jy nie? As ek beter doen met die besigheid, kan ek jou dalk beter betaal. Dit is my werk, maar dis in jou belang. Sê oom, ek suffer omdat oom nie oom se werk oordentlik doen nie. Thank you very much. Nee man, ek bedoel net ons moet meer soos 'n span saamwerk. As dit met die besigheid beter gaan, dan gaan dit met ons almal beter. En verse wyse. Dis Frans vir omgekeer. En op die oomblik gaan dit maar crabola. Dis Meksikaans vir bollie. Sê vir hom ons is toe. Ek dog julle is toe. Toe sien ek die ligte is nog aan en alhoewel ek van diens af is reken ek toe, dis my civic duty net om te kom check. Ons is toe, ons hou vergadering. O, oh, oké, okay. Dan skiet ek. Ek wil nie laat wees nie. Gaan jy na jou cherry toe? Nee, Spiros bly vanaand tot 12 uur toe op, daar's 'n movie se party en die gaan 'n band en alles. En later vanaand, 'n strip show. Ja, die Super Sisters, Hester en Esther Beste. Is dit? Jy weet, ek hou meer van Esther as Hester, sy het vir my baie. Hey, ons is besig met 'n vergadering. Ek's weg. Ciao. Hoe kan 'n mens daar teen kompeteer? Ek raak sommer moedeloos. En ek raak vaak. Ek sal maar vanaand vroeg gaan inkruip. Sien hoe môre. Bye. Waar gaan jy heen? Reguit na my huis toe. Maar jou flat is daai kant. Worse wyse. Bye. Verraaier. As ek my oë uitvier dan skree hy vir die leeu. Jy kan maar uitkom, ek het jou klaar gesien, jou twee gatjakkels. Môre oom. Heerlike nagrus gehad? Nee. En waar was jy gisterand? Toe ek gisteraan by my flat aankom, toe wag Tabo en Faitjie daar vir my. Aha. En toe sê Faitjie hy's honger, hy's altyd honger. Sê ek nee, ek's moeg, ek gaan nie kook nie. Toe sê Tabo, kom ons gaan uit. Aha. Toe sê ek
Nee, Tabo, nee. Toe haal hy 'n gun uit. Aha. Toe haal Faitjie fliek na uit en hy sê, nee, kom on, kerels, kom ons gaan eet voor iemand seer kry. En toe gaan eet julle by Spiro se plek? Nee, toe gaan Naletjie se pleister, want Faitjie het homself raak gesny. Toe gaan eet ons uit. By Spiro's? Teen my sin, nêrens anders was oop nie. Van wanneer af het jy die gewoonte aangeleer om te lieg? Twee gesig. Spiro's is besig om ons te smoor en jy gaan ondersteun hom. Jy gaan party daar en kyk na sy onbeskofte strippers. Ongelooflik double jointed, al twee van hulle. Die mense het gesnak na hulle asem. Faitjie moes vir hom Tiger sy asmapompie leen, toe Esther en Hester Bester begin het met The Dance of the Seven Secret Ping Pong Balls. Was Tiger ook daar? Omtrent al oom se pelle was daar, selfs mense wat nie oom se pelle is nie. Soos die skoolhoof en oom Vleisvoorie en sy Noord-Transvaal baantjie. Twee gat jakkals, almal van hulle. Ek moes vir Spiros gedonder het. Ek weet nie, meneer Takanakis was nogals gaaf. Nou sit al meneer Takanakis. Hy het vir my 'n job geoffer. Wat? Ja, hy sê nou dat hy in die vetkoek besigheid is, het hy 'n job vir my. En toe het hy vir ons hele tafel 'n gratis ronde drankies en elkeen 'n komplementêre peri-peri vetkoek gegee. Wat het jy toe gesê? Baie dankie. Baie dankie. Baie dankie. Is net goeie manier om dit te sê as iemand jou iets verniet gee. Ek praat van die job offer. Wat dink oom van my? Sê my wat jy hom geantwoord het, dan sal ek jou presies sê wat ek van jou dink. Ek het vir hom gesê, "Thanks, but no thanks." In die stadium van my loopbaan sal ek liewer by die Vetkoekpaleis bly want ek wil nie graag vir Antie Poppy ontstel nie. Jy wil nie graag vir Antie Poppy ontstel? Ja, ontstel 'n mens die ma, ontstel 'n mens ook die baba. Maar wat van my? Van oom? Het jy nie aan my gedink nie? Oom Frik, die ou wat vir jou die werk gegee het toe niemand anders wou nie. Daai baba is nog nie eens hier nie en almal het al klaar van my vergeet. Het jy nie eens een keer aan my gedink nie? Natuurlik het ek. Nou, maar sê vir my wat jy gedink het, ek wil dit hoor. Maar oom weet dit al. Ek weet wat? Dat ek baie lief is vir oom. Ha, dankie. Moet oom nie nou soos om Cedric raak nie, om my kombuis reg kry. Is jy alraai, Frikadel? Ja man, dis Spiros wat my so ontstel. Hier moet ek hoor, omtrent al my pelle en sekere van my personeel en vleis moet sy blou bulle baadjie was daar. Ek weet nie of ek hierdie kompetisie kan hanteer. Spiros sal nie lank daarmee kan volhou nie. Die helfte van Nigel se vrouens het vanoggend so vies vir hom, hulle het hulle mans by sy winkel belet. Waaroor jy dit? Paaibeheer, ek het 'n bestelling gemaak. Dit gons behoorlik daar. Vis en lappies moes glo gestrand altyd buite in hulle karre slaap. En meneer Lou van die hoërskool se vrou het hom 300 keer laat uitskryf. Vergewe my Martha, ek sal nooit weer na vieslike kaalbas strippers gaan kyk nie. Spiros sal nog leer. Nigel is nie Potchefstroom. En jy sal nog leer, besigheid is nie speletjies nie. 'n Mens moet kan aanpas om kompetitief te wees. Ek wou die prys drop, maar sekere mense wou nie saamspeel. Hy's reg. Die mense sal dink jy het hulle tot nou toe verneek. Wat moet ek dan doen? Wat maak al die ander groot takeaway plekke? Stupid TV advertensies. Dit ook ja. Maar as een ding wat hulle almal doen om die publiek se aandag te hou. Wat? Iets niets. Hulle hou al hulle ou gunstelinge net so, maar so elke nou en dan bring hulle 'n nuwe produk uit. Mense hou van iets niets. Maak dit dan exciting met 'n promosie of 'n prys of ag maar Frikadel, ek het dit al vir jou gesê. Ja, jy het, maar ek het nie geluister nie. Worsie, kom hier. Daar oop. Hoi antie, sit antie, moenie so staan nie. En waar was jy gisteraan? By 'n konsert. 'N Skurwe konsert. Ek was diep geskok, ek het my stokstyf geskrik. Tiger het nie eers genies toe ons op lofte so sleg verloor het teen Natal. Maar by Spiros kry hy 'n asma-aanval. Ek hoor die koster het 'n ligte hartaanval gehad. Was hy ook daar? Nee, by die huis. Hy het weer bloediglik vererg vir die TV, maar dis 'n ander storie. Jy sê mos die lewe is 'n video. Nou kan jy in daai video wees. Ek wil hê jy en Poppy moet bietjie koppe bymekaar sit en vir my 'n vetkoek maak met iets niets in. Soos wat? Ek weet nie, iets niets. Soos toe ons teken my huis verkoop het, die mense het mal gegaan. My salaris het dieselfde gebly. Ek het vir jou 'n bonus gegee. 3 gevriesde hoenders. Frikadel. Ja, maar dit ek nie gesê jy moet aan iets niets dink nie. Toe kom worsie.
Ek sal later by die huis by die oom gaan praat oor jou pakket. Ek moes vir Spiros gedonder het. Dit ruik lekker hier binnen. Wanneer proe ons die nieuwe vetkoek? Sodra die Bobby terug is. Ek kan nie wag om te sien wat sy vir ons competitie gekoop het nie. Dit gaan baie opwindend wees. Jy nie werk af hoor nie. Ek wil juist een bietjie weglip van daar af. Jou oom is so op sy senuwees as iemand wat gaan pa word. Hy gaan 'n pa word. Ja, ek weet, maar eers oor 'n paar maande. Laai hom en maak jou oor toe. Askies? Ek wil die nieuwe vetkoek in die microwave sit. Oe. Ek en my maat afspraak. Ons gaan vanavond na Sharon Isis toe. Sy is een sidekick. Wat? Kom onder, ek slaap. Gaan jou kop laat lees? Nee! My birth chart. Ek is so moeg om te worry oor die toekomst. Sharon sal vir my kan sê wat in die toekomst lê en of ek nog moet worry oor my droom om 'n lugwagin te kan word. Ek is maar skrikkerig vir sulke mense. Want Poppy is terug. Wil julle sien hoe lekker die kompetisie se prys? Ja! Wat is dit? Ek dink die mense gaan baie hiervan hou, vir alle jong mense. Is dit nie 'n bietjie duur? Het lyk duurder as wat dit is. Ons moet 'n prys hê wat mense graag wil wen. Ek wil dit graag wen. Ek wil dit bitter graag wen. Ek ook. 'n Boombox met 'n CD-speler. Sien jy frikadel, dis wat die customers ook sal sê. Vir elke twee van ons specials wat hulle koop, kry hulle een inskrywing. Net so in die prys betaal homself. Wat is die special? Ek het dit nog nie eens gesien nie. Forsie. Ek kry dit. Sjoes, ek sal like om dit te wen. Ons sit dit op display sommer daar waar almal dit kan sien. En voor dit 'n houer vir die inskrywings. Nou raak ek ook opgewonde. Spiros se gat. Daar sê die Vetkoekpaleis se nuutste, uitgedink deur Antie Poppy en handgemaak deur die worsman. Help jouselfs. Dis 'n pryswenner. Dis ongelooflik. Wat is dit? 'n Ligte, laag-vet vetkoek met 'n mild curry vis vulsel. Oom, ek het nog daai 3 gevriesde hoenders. Kan ek dit nie ruil vir die prys nie? Nee, man. Mense wil mos nou nie vis koop en hoenders wen nie. Ons heel nuutste curry vis special. Onthou om julle inskrywingsvorms daar aan te gooi. Ek sou graag self daai prys wou wen. Eet en geniet. Dit smaak so lekker want dis regte vis. Boebo. Hier is meer as een tafel. Ja, ek weet. Ek wys dit gou vir hulle die foto's vir Sharon gisteraand van my geneem het. Wat se foto's? Die before en after foto's van my ore. Jou wat? My ore. Voor die behandeling was dit pink en daarna 'n magical pers. Boebo gaan ons stille promosie hier verongeluk. Sy loop van tafel na tafel en wys vir die mense kiekies van haar ore. Haar wat? Haar ore. Voor en daarna kiekies. Hoe dit eers pink was en nou na behandeling pimpel en pers is. Ag nee, hou my. Boebo, kom hier. Ja, oom, wat sit? Wat loop en wys jy vir die customers? Foto's van my ore. Wil julle sien? Kijk. Nee, man, ons werk hier met kos. Dis nie my ore. Die elektromagnetiese veld om my. Ons almal het dit. Ja, maar ons loop nie van tafel en tafel en wys dit vir almal terwyl hulle eet nie. Dis niks. Dis net 'n kleur. Kyk. Sharon neem dit met 'n spesiale kamera. Die pink is my Nora aura, vol anger, tension en stres voor die behandeling met die elektroprobe. En die pers is my normale magical aura. Dit wys my ware sensuele en liefdevolle persoonlikheid. Ja, okay, nou nie so baie klets by die tafels. Oom is my ma se aura sien, so geel en groen. Ek sien haar lankal sy dop te veel. Sharon kon niks vra doen nie. Nie 'n skokterapie raak ontslaaf van 'n Dora aura nie. Sy. Hy's in. Vanaand 6:00 seël ons hom en môre aand is die prys trek. Good luck. Baie dankie. Totsiens. Hoe curry fish specials to go? Poppy was reg. Dis hoe mens kompeteer. Spiros se gat. Vir wie is dit? Dis vir my. Maar jy kan dit kry. Hoef jy te betaal daarvoor? Nee, asseblief, om ek moet betaal. Anders kan ek nie my inskrywingsvorm daar ingooi nie. Maar jy kan in elk geval nie. Hoekom nie?
Ik betaal dan al voor soos 'n customer. Dit vat mijn geld. Soos enige competitie sê die reëls, die werknemers van die Vetkoekpaleis en hulle familie mag nie inskryf nie. As een van ons wen, sal dit lyk soos 'n verneekspel. Ek is jammer, ek kan dit nie toelaat. Ek like daai CD-speler vreeslik baie. Wat as ek dit in een van my vriende se name invul, byvoorbeeld Tabonel? As Tabo dit dan kry, is dit seker alright. Maar hy het 'n CD-speler. Dis onregverdig. Nou is ek weer 'n toeskouer. Ek moet weer staan en kyk hoe iemand anders dit wen. Shan, om kon maar sy inskrywing ook daar aangesit het. Kyk net hoeveel is daar. Die kans is so skraal. En as hy wen, die customer sal raai het. Kon Oona nie maar gemaak het of oom het insit en 'n ander leë een insit nie? Maar kon seker. Daai mense is klaar. Maak toe dat ons sluit. Hey, hey, just in time. Ek het nog 'n entry form wat ek gou wil insit. Vandag is mos die deadline. Ja, en as jy. So ek maar goed, ek is so mal oor julle curry fish specials. Daar's nou 21 entry forms in my naam hier in. Hoe, my lucky number. Ek kan net so feeling môre. Is jy myne? Ciao. Mense, die oomblik waarvoor ons almal gewag het. Poppie. En die wenner is meneer T.B. Nel van Moerbystraat 14. O, wag, hier's 'n boodskap. Ek het gelukkig al my eie CD-speler, so as ek wen, skenk ek die een aan 'n vriend van my, meneer W. Versagie van die Vetkoekpaleis. Yes, yes, yes. Ek het hom. Myne. Nee, wag. Ek kry hom. Sien jy nou hoe sy wat? Sien jy nou hoekom jy nie mag gewen nie? Trek weer. Meneer, dis dieselfde frikadel. Kyk net dan, kyk net dan. Dis almal dieselfde. Fout is. Worsie, waar is die regte inskrywings? Ons sal nou die saak trek. Daar is hy net 'n grappie gewees. Ons kok het ons almal gevang met 'n grappie. Hier is julle inskrywings, Poppie. En die wenner is mevrou Ivy Cupido van Waterleliestraat. Dis ek, ek het gewen. Ek het gewen. Baie geluk. En dankie dat u die Vetkoekpaleis ondersteun het. Dankie aan julle almal. Baie dankie. Ek is regtig baie skaam oor wat ek gedoen het. Hierso. Ek het uit my eie 500 keer uitgeskryf. Vergewe my, ek sal nooit weer probeer verneek nie, oom. Ek was skelm, geldgierig. Ek wou steel. Ek's jammer. Ek voel soos 'n wurm. Erger, ek voel soos wurmbollie. Jammer, Boeboe. Oom Frik. Antie Poppie. En Antie Poppie se baby. Oké, okay, maar nou net niet chanken.
toothpaste.